Goeiedag, geliefde van die Here. Genade vir jou en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Nou, ons is vandag in die laaste deel van die boek Numeri volgens ons Bybelstudieprogram. En ek wil met jou 'n kort gedagte deel vanuit Numeri hoofstuk 32. Die volk van Israel het gekom aan die einde van 40 jaar se rondswerwerry deur die woestyn. En hulle staan op die voorpunt om die beloofde land Kanaan binne te gaan. Nou, net voordat Moses sterf en net voordat die volk Kanaan binneval, kom twee van die stamme van Israel, namelijk Reuben en Gad, se leiers na Moses toe. En hulle vra vir hom: "Moses, kan ons 'n deel aan hierdie kant van die Jordaanrivier kry voordat ons in Kanaan ingaan aan die ooste kant van die Jordaan?" En dit was nie noodwendig in die oorspronklike plan dat enige van die stamme aan daai kant moes hulle lewe maak nie. Die oorspronklike plan was eintlik vir al die Israeliete om oor die rivier te trek, oor die Jordaan en aan die weste kant van die Jordaan hulle lewe te maak. Maar Reuben en Gad, wat groot veewagters gehad het, nie, hulle het groot troppe vee gehad, hulle sien hierdie land is goeie weiding vir ons troppe vee. En hulle wou dit daarom graag in besit geneem het, en dit het hulle ook vir Moses gesê. En hy stem toe in, maar hy heg spesifieke voorwaardes aan hierdie toestemming en aan hierdie instemming. Hy sweer vir Reuben en Gad die dood voor die oë as hulle hulle broers en susters, die ander Israeliete, ook aanmoedig om aan hierdie kant, aan die ooste kant van die Jordaan te bly. Want dan sou die volk nooit die volle belofte van God in besit geneem het nie. En ook het hy hulle laat beloof dat hulle mag nie net daar bly terwyl die res van die volk Kanaan gaan binneval nie. Hulle moet saam deurtrek deur die Jordaanrivier nog steeds en saam met die volk die Kanaaniete gaan oorwin, die inwoners van die land gaan oorwin totdat die hele land in Israël se besit was. En hulle onderneem toe plegtig en hulle beloof om dit te doen, en hulle het dit toe ook gedoen later as ons lees, maar as gevolg van hierdie belofte van hulle, het Moses hulle toe toegelaat om 'n erfdeel aan hierdie kant van die Jordaan te ontvang. Nou vandag sit ons in 'n posisie waar ons wêreld in baie aspekte oorbegin het en waar ons nuwe beloftes het van 'n nuwe toekoms. In hierdie week het ons twee toesprake ontvang van ons president af waarin hy radikale ekonomiese pakkette en allerhande ander regulasies aangekondig het. En die lockdown is nog steeds nie iets van die verlede nie, dit is nog steeds hier by ons. En die realiteit is dat daar nou voor ons as 'n land 'n magtige stryd lê. As samelewing lê daar hierdie stryd voor ons, as gemeente, as individue. En die ander realiteit is dat dit 'n lang pad gaan vat om te wees waar die Here ons heen wil vat. Hy het in sy alwetendheid egter besluit dat nie almal op dieselfde wyse deur hierdie lockdown geraak word nie. Sommiges is nie noodwendig so negatief geaffekteer nie, maar al is hulle nie so negatief geaffekteer soos ander nie, beteken dit nie dat dit nou 'n tyd is om terug te sit, om net na jou eie belange om te sien. Nee, nou is juist die tyd vir ons om ons eenheid as kerk van die Here te demonstreer. My gebed vir jou is dat as die Here dit beskik het, dat die lockdown 'n kleiner effek op jou gehad het, dat jy nie nou sal terugsit onder die skadu van jou vyeboom soos wat die Bybel dit noem nie. Mag jy 'n heilige ywer in jou kry om in eenheid en in solidariteit saam met jou broers en susters in die Here hierdie geveg te stry, maar nie net saam met hulle nie, maar ook saam met jou volksgenote. Mag ons hierdie spreekwoordelike vyand, hierdie koronavirus en al die gepaardgaande gevolge oorwin met die hulp van die Here. Maar indien jy swaar geraak is deur hierdie hele grendeltoestand in ons land en jy sien net voor jou 'n belofte van die Here, maar jy het nie 'n idee hoe die Here jou daar gaan uitbring nie, dan is my gebed vir jou dat die Here jou sal omring met God gegewe broers en susters om te help stry totdat jy daardie belofte van herstel ingeneem het. En wanneer jy dit ingeneem het,
mag jij ook niet dan ophou stry, saam met allemaal om jou, totdat hulle ook die belofte van God in besit geneem het. Kom ons stry saam in gebed. Kom ons stry saam in vas vir die uitkomst. Kom ons stry saam en help mekaar fisies ook uit, soos die Here aan ons die vermoë gee. Miskien om mekaar te help financieel, miskien om te help met kos, miskien om dalk selfs vir iemand blyplek aan te bied. Maar kom ons stry saam en mag elkeen van ons in hierdie tyd die woorde van die twee stamme in Numeri 32 vers 18 echo wat sê, ons sal nie na ons huise toe teruggaan, voordat al ons broers en susters in besit van hulle erfdeel gekom het nie. Ons stry saam. Mag die genade van die Here Jesus Christus vandag by jou bly. Amen.